Die verskywing van natuurlike denke na die denke van Christus toe. Onthou, die vleeslike of natuurlike denke sê, ek is nie goed genoeg nie en ek mors alles op of niks werk vir my uit nie. Maar God sê iets heeltemal anders van jou. 1 Korintiërs 2:16 sê, ons het die sin of die gedagtes van Christus. Nou kyk hoe verander die woord se waarheid in jou lewe. Jy sê byvoorbeeld, ek is dom. Maar die Bybel sê, hy wat 'n goeie werk begin het in jou, sal dit volëindig. Jy sê byvoorbeeld, ek kan nie, maar die woord sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Jy sê, ek verdien hierdie slegte goed, maar die woord sê, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, Psalm 23. Jy sê dalk, niks werk vir my uit nie, maar die Bybel sê, alles werk ten goeie mee, omdat God jou liefhet. Jou natuurlike denke sal vir jou fluister, ag, ek hoef nie eens te probeer nie. Maar Galasiërs 6 vers 9 sê, hou aan, want op die regte tyd gaan jy maai. Jy dink dalk, mense soos ek slaag nooit in iets nie, maar Spreuke 23:7 sê, soos hy dink in sy hart, so is hy. So begin anders dink oor jouself. Baie keer dan dink ons, maar ek verdien nie beter nie. Maar dan sê Jesaja 43, jy is kosbaar in my oë. En God sê, in hom leef ons, beweeg ons en bestaan ons. Ons is sy geslag. Handelinge 17 van vers 27.